Goeiedag en welkom by die oordenking. As jy vandag vir die eerste keer by ons inskakel, my naam is Darius Prinsloo en ek is die gemeenteprediker by Wesrand Lewensentrum daar in Ruimsig. Dit is vir my lekker om saam met julle te kuier. Ons kyk na Psalm 1 hierdie week en ons is besig met hierdie hele week oor God is die tuinier en hoe hy wil hê ons moet goeie vrug dra en hoe hy saad saai in ons lewe. Ons is besig, gister Psalm 1 gedoen, ons gaan bietjie verder, Psalm 1 vers 1 tot 2. Het gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Die beste saad wat ons kan in ons lewe kry, is die woord van die Here. En so baie keer lees ons ons Bybel. Ons hoor 'n oordenking soos hierdie of ons kyk daarna en ons dink, "Wow, dit het nou regtig met my gepraat." Maar net daarna vergeet ons daarvan. Ons gaan aan met die dag se dinge en 'n lysie van dinge wat afgehandel moet word of 'n telefoonoproep of 'n e-pos of iemand wat by jou kantoor of by jou huis instap en skielik is hierdie stuk, hierdie saad wat jy nou net gekry het, verlore. En hierdie teksvers sê vir ons, ons moet dit dag en nag oordink. Ons moet dag en nag na hierdie kyk en die prentjie wat vir my in my kop opkom is amper 'n groen tonnel, 'n hothouse, waar dit beskerm is, hierdie saad wat geplant is. En daar word dag en nag aandag gegee aan hierdie blom, aan hierdie vrug. En daar word gekyk, hoe gaan dit met die wortels, hoe gaan dit met die blare, is daar genoeg water? En dis wat Psalm 1 vir ons sê is, ons moet God se woord, die beste saad wat in ons lewe gesaai kan word, dag en nag oordink. En jy moet aandag daaraan gee en dit wat jy vanoggend lees, bietjie later in die dag weer net gaan dink, hoe gaan dit met daai teks in my lewe? Of is dit in my lewe en hoe gaan dit? Groei dit? En vanaand net weer oordink oor, hoe was my dag? Het hierdie vrug nog vrug gewerp of het dit miskien bietjie verdor deur hierdie dag? So wil jy nie vandag baie aandag gee aan die teks wat jy hoor of die saad wat God in jou lewe saai nie. En dit oordink dag en nag en dit baie aandag gee. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U saad saai in ons lewe. Dankie dat U vir ons wil help en sê, hoorie, maar my plan vir jou is voorspoed. Ek wil vir jou mooi vrug laat dra. Ek wil hê jy moet suksesvol wees en dinge moet vir jou reg gaan, maar jy gaan moet aandag gee aan dit wat ek jou leer om te doen. Daar waar ek vir jou sê jy moet hier bietjie snoei en daar bietjie meer water gee of hier bietjie meer in die son kom, geestelike sonne, 'n lig, bietjie meer uit die donker uitkom, dan moet jy luister en dit doen, want dan gaan jy vrug dra. Here, maak ons oop vir dit. Maak ons ore en ons harte oop en gee vir ons die dissipline om dag en nag U skrif, U saad te oordink. Dankie dat U 'n liefdevolle tuinier is wat belangstel in elkeen van ons se lewens. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie sterkte, geniet die dag, ons gesels môre verder. Totsiens.